Tot 14. Steek 'n bietjie jou hand op. Wie is vanmôre so oud? So hier's 'n paar van julle vanoggend. En nou is dit ook so dat baie keer is die fout wat ons maak as volwassenes om baie keer nog te dink ook wat ons geloof aanbetref, staan julle nog in julle kinderskoene. Kinders luister gewoonlik na ouers. Ek luister nie na 'n kind nie. Hierdie is 'n gedeelte in die woord van God wat dit so 'n bietjie anderster deurgee. Kom ons lees vanoggend uit 1 Sameul 3 en in my Bybel is dit op bladsy 290 van die Ou Testament. 290 van die Ou Testament, 1 Sameul 3. 'n Baie bekende gedeelte vir die van ons wat ouer is, maar vir ons jonger mense een van die gedeeltes wat eintlik vir die res van jou lewe by jou moet bly. Want dit is 'n wonderlike gedeelte. 1 Sameul 3, ek lees vanaf vers 1. Die seun Sameul het die Here gedien onder die toesig van Eli. Die woord van die Here is in daardie tyd min gehoor, want daar was nie dikwels openbarings nie. Eli se oë het al begin swak word. Hy kon nie meer goed sien nie. Vroeg een môre het Eli nog op sy slaapplek gelê en die lamp van God het nog helder gebrand. Sameul het ook nog gelê in die tempel van die Here waar die ark van God was. En toe roep die Here na Sameul. Sameul het geantwoord, ek kom. Hy het na Eli toe gehardloop en gesê, hier is ek, want U het my geroep. Maar Eli sê, ek het nie geroep nie, gaan lê maar weer. En Sameul het gaan lê. Die Here het weer na Sameul geroep, en hy het opgestaan na Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want U het my geroep. En toe sê Eli, my seun, ek het nie geroep nie, gaan lê maar weer. Maar Sameul het nog nie die Here geken nie, want die woord van die Here was nog nie voorheen aan hom geopenbaar nie. Die Here het Sameul toe 'n derde keer geroep, en hy het opgestaan na Eli toe gegaan en gesê, hier is ek, want U het my geroep. Toe besef Eli, dat die Here die seun geroep het. En Eli sê vir Sameul, gaan lê, en as iemand jou weer roep, sê jy, praat Here, U dienaar luister. Sameul het toe gegaan en op sy slaapplek gaan lê, en die Here het gekom en gaan staan, soos die vorige kere geroep, Sameul, Sameul. En Sameul sê, praat Here, U dienaar luister. Die Here sê toe vir Sameul, ek gaan 'n ding in Israel doen, wat elkeen wat daarvan hoor, sy 2 ore sal laat uit. Op daardie dag sal ek vir Eli alles voltrek, wat ek oor sy familie aangekondig het, van begin tot eind. Ek het aan hom bekend gemaak, dat ek sy familie vir hom, vir altyd gaan straf oor die ongeregtigheid, waarvan hy geweet het. Ja, toe sy seuns die vloek oor hulle gebring het, het hy hulle nie bestraf nie. Daarom bevestig ek met 'n eed aangaande die familie van Eli, die ongeregtigheid van Eli se familie, sal sekerlik nooit deur 'n diereoffer of graanoffer versoen word nie. Daarna het Sameul gaan lê tot die oggend en toe die deure van die huis van die Here oopgemaak. Hy was bang om die openbaring aan Eli te gaan vertel, maar Eli het vir Sameul geroep en gesê, Sameul, my seun. En hy het gesê, ek kom. Eli sê toe, wat het die Here met jou gepraat? Moenie iets vir my wegsteek nie. God sal jou met die dood straf, as jy iets van wat hy aan jou bekend gemaak het, vir my wegsteek. Toe vertel Sameul hom alles. Hy het niks weggesteek nie. En Eli het gesê, hy is die Here. Laat hom doen, soos hy wil.
lees vanoggend net tot hier. Here, wanneer ek vanoggend hier is, saam met ander mense bymekaar om lof en eer aan U te bring, is daar 'n dankbaarheid in my hart. Miskien is daar ook 'n rede, Here, om so 'n bietjie mistroostig te wees. Mense voel mos maar altyd as die vakansie amper verby is, waar is die tyd heen? En ewe skielik dink 'n mens aan die verantwoordelikheid wat voor jou lê. Jy dink aan 'n nuwe skooljaar, jy dink aan aanpassings, jy dink aan nuwe uitdagings. Miskien begin van ons by 'n nuwe werk. Miskien met 'n nuwe fase, 'n nuwe hoofstuk in ons lewens. Iets wat ons nie dikwels self gekies het nie. Maar Here, as ek begin met die skooljaar en met die fase, met die nuwe tyd, moet ek eintlik so dankbaar wees. Want U gee vir my wat ek nodig het vir dit wat kom. My kennis en my insig en my wysheid en my vrede kry ek by U. Al die gawes wat ek het, die goed wat ek goed doen, kry ek by U. En selfs, Here, ek kan na U toe kom met die dinge wat my pla, of die dinge waar ek faal, of die dinge wat my laat seer kry. Dankie vir die geleentheid om U vanmôre te dien. Dankie, Here, dat U so mooi kyk na ons. Dankie, Here, dat ek vanmôre vir my eie gesin kan bid. Ons deel somtyds 'n huis, almal van ons bly onder een dak, maar hoeveel keer bid ons vir mekaar? Kan ek vanmôre vir my kinders bid, Here? Kan ek bid dat U met hulle sal wees in hierdie jaar? Kan ek bid dat U deur hulle, soos met die jong Sameul, ook ander mense sal aanraak? Kan ek bid, Here, dat U ook vir hulle die wysheid sal gee om dikwels met 'n kind se geloof my 2 keer te laat dink? En as ek vanmôre 'n jong mens is, kan ek vir my ouers bid, Here? Kan ek bid dat U hulle sal lei? Kan ek bid dat hulle somtyds, wanneer hulle vasdruk in bekommernis, dat hulle sal weet waar hulle hulp regtig vandaan kom? Kan ek bid dat die tyd wat nou voor hulle lê, as dit 'n moeilike tyd is, 'n besige tyd, dat hulle nooit sal vergeet wie U is nie? Kan ons vanmôre vir mekaar bid, Here? Ons ken nie altyd mekaar se omstandighede nie. En ons weet dikwels net van mekaar wat iemand anders van hulle wil laat weet. Maar kan ons bid dat U wat ons diep ken, regtig met ons die pad stap. Dankie vir al die goedheid. Dankie vir al die sorg. En Here, ons kla oor die hitte, maar dankie vir die sonskyn wat ook die vrugte laat ryp word. Dankie vir U goedheid. Ons kom vanmôre hier by mekaar. Voor ons lê 'n nuwe geleentheid, 'n nuwe werksjaar, 'n nuwe skooljaar. En ons wil sê aan U kom toe alle eer. Amen. As iemand jou roep, is dit nie altyd geleë nie. Het jy dit agtergekom? As iemand jou roep, pas dit jou nie altyd nie. En daar's 'n paar redes daarvoor. In die eerste plek, as iemand jou roep, is jy gewoonlik besig om iets te doen, is dit nie? Jy's besig om te lees, jy's besig om speletjies te speel, of jy's besig om net te lê, en dan lyk dit asof jy niks doen nie, jy lê, jy doen iets. En nou roep iemand, en dit pla jou eintlik. Dit versteur jou ritme. Ewe skielik moet jy stop dit waarmee jy besig is, want iemand soek jou aandag, iemand roep jou. En die tweede rede, hoekom ons nie altyd daarvan nou as iemand ons roep nie, gewoonlik word ons geroep om iets te gaan doen, waarvan ons almal hou. Skorrelgoed was, opruim, netjies maak, huiswerk doen. Dis gewoonlik hoekom jy geroep word, om iets te gaan doen waaroor jy mal is. En daarom hou ons nie altyd daarvan, as iemand ons roep nie. Nou kan jy iets doen, nou kan jy kies, en ek weet baie doen dit,
om die roepstem te ignoreer. En baie keer dink mense, en dit is nie net iets wat jong mense doen nie, ek doen dit ook, baie keer dink mense, as iemand jou roep en jy ignoreer dit, sal die stem weggaan. Is dit nie? Maar 99% gebeur dit nie. 99% word daai roepstem harder, dringender, kwaader, en uiteindelik moet ek toegee. Ek moet ophou doen waarmee ek besig is, alles net so neersit en gaan. En nou is dit ook so dat ons nie net mekaar roep nie, ons is nie net mense wat mekaar roep nie net mense roep na ander nie. God roep ook na ons. En hy doen dit op maniere wat jy nie altyd weet wat met jou gebeur nie. Hy doen dit nie noodwendig met 'n stem wat jy kan hoor nie. Partykeer roep God jou met jou eie stem, hierdie stemmetjie hier binne-in wat nie ophou praat nie. Dis partykeer hoe God roep. Want daar is iets wat ek moet doen. Iets wat ek moet klaarmaak, iets wat ek moet regmaak, wat verkeerd is. Op 'n stadium sê die Here in sy woord, Jesaja 43 vers 1, ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. En ek wil hê jy moet aandag gee in hierdie ding wat die Here sê. Hy sê eintlik, ek ken jou naam. Ek roep nie sommer net so 'n roepstem en hoop iemand antwoord, of ek kyk hoeveel mense antwoord nie. Ek ken jou naam, ek ken jou op jou naam. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. Die eerste boek van Sameul, en as jy mooi kyk in die Ou Testament is daar 2 boeke, 1 Sameul en 2 Sameul. Die eerste boek van Sameul gaan eintlik oor die lewensgeskiedenis van die eerste koning van Israel, koning Saul. Die tweede boek van Sameul gaan eintlik oor die lewensgeskiedenis van die tweede koning van Israel, koning Dawid, die koning Dawid. Maar albei boeke is na hierdie man vernoem. Hoekom? Want hy was 'n besondere mens. Priester, profeet, draer van die woord van God. En Sameul het op die einde die voorreg gekry om albei die konings te salf, vir Saul en Dawid. En daarom is albei boeke in die Bybel ook na hom vernoem. Besondere man. Maar ek en jy ontmoet vanmôre vir Sameul voordat hy priester en profeet en draer van die woord van God was. Kom ek vertel vir jou 'n stukkie van Sameul se geskiedenis. Sameul se ma kon nie kinders hê nie en toe sy uiteindelik swanger word en hierdie ou seentjie word deel van haar lewe, het sy hom vroeg ook gestuur dat hy diens kan doen in die tempel. Die priester in die tempel se naam was Eli. En Sameul het baie goed vir Eli gedoen. Daai regterhandjie, daai ding van mamma wat vir my sê, as jy my nie help nie, gaan ons nie 'n ding kan doen nie. Sameul was priester Eli se regterhand. Van vroegs af was hierdie man, hierdie jong seun, werksaam in die huis van die Here. Maar nou 'n vreemde ding. Sameul het groot geword in 'n baie vreemde tyd. Hoekom noem ek dit 'n vreemde tyd? Toe hierdie seentjie groot word, het daar 'n vreeslike ding gebeur tussen God en sy volk. Daar was stilte. God het nie gepraat nie. En daar was 'n goeie rede daarvoor. En ons lees in die eerste vers, Sameul het groot geword in 'n tyd toe God nie deur priesters en profete meer met die volk gepraat het nie. Hoekom nie? Want die volk het ophou luister na God. God was die een wat iemand gestuur het, Moses, om hulle in Egipte land te gaan haal. God was die een wat 40 jaar lank vir hulle gelei het deur 'n woestyn. Vir 40 jaar het God gesê, moenie dit doen nie, doen dit. God was die een wat hulle in 'n nuwe land ingebring het. En nou dat hulle in die nuwe land is, en dit gaan goed met hulle, sulke groot druiwetrosse. Nou vergeet hulle van hom. In hierdie tyd, en so staan dit ook in die Bybel geskryf, het elkeen gedoen wat goed is in sy eie oë. Wat beteken dit?
Ek lewe lekker sonder God. Ek doen net wat ek wil. Ek doen net wat ek lus is, aan wie ek wil, hoe ek dit wil, wanneer ek dit wil doen. Ek leef net vir myself. Ek vergeet van God, ek bære hom, dit gaan vir my net oor myself. Is eintlik 'n verskriklike donkertyd in die mense se lewens. Maar wat gebeur dan? God gryp in. En as jy die Bybel lees, gaan jy agterkom, hy doen dit oor en oor en oor. Hy doen dit altyd. Die een wat die eerste stap gee, is nooit ek nie, is altyd God. God gryp in. God breek die stilte. God kom terug. God se stem kom terug na die wêreld toe. God kom terug na iemand toe en sê, ek het vir jou 'n boodskap, jy moet gaan sê. Iets wat nou al lank nie gebeur het nie. Nou sal 'n mens dink dat wanneer God die stilte verbreek, dat hy deur mense sal praat, deur wie hy gewoonlik praat. Daar is 'n priester in die tempel. Hy is amper 100 jaar oud. Hy's 98 op hierdie stadium. En verlang was daar 'n stilte. Praat deur hom, sê vir die mense, doen wat u doen. Maar as God die stilte verbreek, dan doen hy dit anderster. Dan kom sy stem na 'n 12-jarige seun toe. Nou ons sê baie keer ons volwassenes, kinders moet gesien word en nie gehoor word nie. Dit wil sê, ons wil sien waarmee julle besig is, maar ons wil julle nie hoor nie. Wie van julle het dit al gehoor? Wonderlik, dan word julle 'n bietjie anders ter groot, né? Het jy dit al gehoor, Kaitlyn? Ja, sy's ernstig. Wie het dit nog gehoor? Ek wil jou sien, maar ek wil jou nie hoor nie. Wel, ek het dit gehoor toe ek groot word. Kan ek vir die volwasse mense vra wie het dit gehoor toe hulle groot geword het? Ja, hier kom jou hande nou sterk deel. Kinders word gesien, maar nie gehoor nie. Nee, sê God. Ek gaan so 'n bietjie anders te werk. Ek gaan my stem laat hoor deur 'n seun van 12. 'n snuiter. 'n bogkind. En die ouetjie slaap die aand in die tempel. Vreemd, die priesters het nooit in die tempel geslaap nie. Hulle het seker kamertjies gehad langs die tempel. En dis ook waar oom Eli gaan lê het die nag. Maar in die tempel, naby die ark, slaap hierdie jong seun. God laat hom toe om in die tempel te slaap. En dan hier vroegoggend, noem dit maar laatnag, daai 3 uur oggend, wanneer die koue so bietjie oor jou skouers kom lê en jy jou lekker so toetrek. Want die woord sê die lig het nog gebrand in die tempel. En dit was 'n reël gewees in die tempel, né? Die lig moes altyd brand. Eksodus 27. God het gesê, daar moet altyd lig wees in die tempel. Al is dit donker daar buite. Die tempel is 'n plek waar daar altyd lig moet wees. So die lamp het nog gebrand staan hier. Dit was nog nie oggend nie. En dan ewe skielik, so deur die slaap, hoor hierdie seun 'n stem wat sy naam roep. Nou oom Eli is oud. Kom ek sê vir julle, dis nie die eerste keer dat hy waarskynlik vir jong Sameul geroep het in die nag nie. En dadelik is hy hierdie stem hoor en hy so half en half deur die slaap. Staan hy op en so half in die slaap tas hy sê en hy gaan staan in oom Eli se kamer deur en hy sê, "Wat is dit? Kan ek u help?" En daar maak hy vir oom Eli wakker. Want dit was nie hy wat geroep het nie. Sameul dink hy het seker maar gedroom, of het seker maar 'n geluid gehoor wat klink asof iemand hom roep. En hy gaan lê weer. En dit gebeur weer. En hy staan weer op. En dit gebeur weer en hy staan weer op 3 keer. En dan besef priester Eli, iets gaan gebeur wat bitter lanklaas gebeur het. Dit kan net God se stem wees. Die droogte word verbreek. God gaan van homself laat hoor en Sameul gaan die woord ontvang. En dan sê hy vir hierdie jong man, as dit weer gebeur, sit regop, vier die slaap uit jou oë uit en sê, praat Here, u dienaar luister. Spreek Here, u dienaar luister.
En daar's 'n rede hoekom Sameul 3 keer nie verstaan het nie. Was nie 'n misverstand nie. Was ook nie vir Eli te irriteer nie. As iets in die Bybel 3 keer gebeur, dui dit op volledigheid. Dis God wat volledig vir hierdie jong seun gaan roep. Snaaks as kinders hier in Nieu-Seeland werk, dieselfde werk doen wat ek en jy doen, word hulle nie minimumloon betaal nie, hulle word so 'n bietjie minder betaal, is dit? Ek dink hulle moet onder 16 wees, maar nie hier nie. As God hierdie jong seun roep, gee hy nie vir hom die kinderbybel in die hand nie. As God hierdie jong seun roep, openbaar hy hom volledig. Heeltemal. En dan gaan hy die jong man. En weliswaar vir die 4de keer kom die stem. Sameul, Sameul. En nou gebeur hier iets interessant. In ons Bybel wat ons lees, of dit Engels of Afrikaans is, staan daar, Sameul het geantwoord presies soos Eli vir hom gesê het, spreek Here, u dienaar luister. Praat Here, ek luister. Maar gaan jy terug na die Hebreëus toe, kom jy agter uit die woordjie Here uitgelaat. Gaan jy na die oorspronklike teks toe, staan daar net, praat, ek luister. Hoekom doen Sameul dit? 'n gebrek aan respek? Arrogansie? Nee. Hy kon nog nie sê Here nie. Want hy het nie geweet of dit regtig die Here is wat met hom praat nie. Hy kon nog nie sê Here nie, want hy het nog nie die Here geken nie. Baie keer as ek en jy iemand ontmoet vir die eerste keer, en vir die tweede keer sien ons mekaar weer, maar ek kan nie jou naam onthou nie. Hoe reageer ons? Jy praat al om die sinne, behalwe om hierdie persoon aan te spreek, met die hoop dat jy iewers in die gesprek weer sy of haar naam gaan hoor. Dieselfde met hierdie jong seun. Die mense het later Here bygevoeg, want dit klink daar 'n bietjie meer na respek. As die Here hom hier die 4de keer roep, sê hy net, praat. Ek luister. Wat doen God? Hy kies iemand onkundig, onervare. God kies iemand wat hy nog nooit gebruik het nie. God kies iemand wat hom nie eintlik ken nie, sodat hy hierdie pad saam met hom kan begin stap. Amper soos Moses en die brandende doringbos. God kies mense wat ons nie sou kies nie. Want daar is Eli. Hy is al vir 70, 80 jaar 'n priester. Bietjie doof, stokoud. Maar God kies hierdie jong, onervare stem om sy werk te gaan doen. Wat 'n ongelooflike ervaring sou 'n mens kan sê. Ek wens dit het met my gebeur. Regtig? Want die eerste werk wat hierdie jong seun van 12 moet gaan doen, is moeilike werk. Is 'n boodskap wat ek vandag nie vir iemand sou wou gaan gee nie. Is 'n boodskap wat ek en jy, almal van ons sou probeer sy stap het. Want wat moet hy gaan doen? Hy moet vir Eli gaan sê, ek bring oordeel oor jou. Hoekom moet hy dit sê? Jy sien, Eli het 2 baie stout seuns gehad, Hofni en Pinias. En as mense na die tempel toe gekom het om vleis te kom offer, voordat hulle dit kon offer aan God, het hierdie 2 manne daai vleis gevat vir hulle self. Van God gesteel. Het God oneer gedoen. En die eerste boodskap wat 12-jarige Sameul moet gaan gee, Eli, jou 2 seuns gaan sterf. Hulle die Here oneer aangedoen en jy gaan ook gestraf word want jy het dit geweet en jy het nie met hulle gepraat nie. Ek dink altyd aan hierdie gedeelte. Is die gedeelte wat praat van jong kinders wat die opdrag van God kry, maar dit gaan ook hier oor ouers wat die ander pad kyk.
wat nie tugtig nie, wat nie reg help nie. Dis die boodskap wat die 12-jarige vir Eli moet gaan gee. Maklik? Lekker? Nee. En miskien is dit 'n ding wat ek en jy van vroegs af gaan leer ken. Dis nie altyd maklik om gehoorsaam te bly aan die Here se stem nie. Aan die een kant is dit verskriklik moeilik om hom dikwels te hoor praat, want daar is soveel ander stemme om ons, is dit nie? Soveel ander mense met harder stemme, goed wat my beïnvloed, goed wat 'n verskil maak in my lewe, ander mense na wie ek eerder luister, maar God bly praat, en wat hy sê, is nie altyd maklik nie. Hoe weet ek vanmôre? Die Here praat met my. Aan die een kant seën hy my, aan die een kant leef ek in sy seëning, aan die ander kant, daar is nie iets soos gelukskoot nie, dis alles seën, maar daai moeilike goed, wat baie keer vir my te moeilik is om te doen, as maar een stem, wat daai opdragte vir my gee. Wanneer ek moet gaan om dinge reg te maak, wat verkeerd geloop het, is een stem wat dit vir my sê. Wanneer ek verskoning moet gaan vra vir my varksige gedrag, dis een stem wat dit vir my sê. Wanneer ek ekskuus moet gaan vra vir die dinge wat ek kon gedoen het of nie gedoen het nie, is maar een stem wat dit vir my sê. God. En wanneer dinge my somtyds pla wat nie reg is nie, sê ons somtyds, dis my gewete. My gewete pla my. Dis God wat met jou werk. Dis God se stem wat vir jou sê om te gaan doen wat dikwels so moeilik is om te doen. En lees die mense die eerste vers in Hebreërs 1, Hebreërs 1 vers 1 staan daar geskryf, wat 'n manier om 'n boek te begin. In die verlede het God op baie maniere, baie kere deur profete met ons gepraat, maar nou, in hierdie laaste dae, praat hy met ons deur sy seun. Jy het nie 'n profeet nodig om vir jou te sê wat God wil sê nie. Jy het nie 'n priester nodig nie, jy het nie 'n dominee nodig nie. Hy praat met jou deur sy seun, deur sy Heilige Gees, elke dag. Wil jy weet hoe klink God se stem? Gaan luister 'n bietjie na hierdie goed wat in jou gedagtes opkom, waarvan jy nie kan ontslaa raak nie, wat jou bly pla, selfs al sit jy jou musiekklip hard. Hy praat met ons elke dag. Wonder is Jesus vanmôre langs my kan kom staan, wat sou hy vir my gesê het? Hy sou vir my gesê het, jy het my woord. Jy het alles wat jy nodig het in hierdie woord. Jy het my raad, jy het my leiding, jy het my wysheid. Hoekom lê dit toe op jou bedkassie? Ek praat met jou. Hoekom lê dit toe op jou bedkassie? God praat vandag nog. Of jy 8 jaar oud is, of 12, of 21, of 70, of alles tussenin, of oor dit. Die vraag is net, wat hoor ek en jy? Want jy kan maar mooi gaan kyk. Elke gesprek begin by hom. Dis hy wat jou uitnooi om hom ten volle met alles te vertrou. Selfs al dink die wêreld jy simpel. Dis hy wat jou troos in die middel van 'n storm, op daai oomblikke waar jy wonder, waar kom hierdie rustigheid vandaan? En dis hy, dis God, wat jou aandag vestig op goed wat nie reg is nie. Selfs al dink jy net jou gewete pla jou. En dan nog 'n vraag, as jy die Here hoor, hoe reageer ons? Partykeer luister ons mos net met 'n halwe oor. En juis in hierdie tyd het God ophou praat met sy volk, want mens praat nie as mense nie luister nie.
As ek by 'n vertrek instap, en dit gebeur van tyd tot tyd, waar ek is, nie net in my huis nie, maar van tyd tot tyd, en almal is op een of ander ding besig, op 'n foon, op 'n iPad, en jy begin praat, en iemand kyk so gesteerd op, en dan gaan hulle aan. Jy bly nie praat nie, nee. Want niemand luister nie. As God praat, hoe reageer ek? Somtyds beskryf ons verhouding met God met die woorde onbeantwoorde gebede, want ek het so hard vir God gevra, ek het so hard gebid vir 'n saak, en dit het nie gebeur nie. Jy moet een ding besef, nee, is ook 'n antwoord. Dis nogal 'n woordjie wat ons baie gebruik, nee, as volwassenes. As jy kinders het, ken jy die woordjie? Nee. Iemand skryf nou die dag, somtyds word kinders groot in 'n huis waar dat die woord is wat die meeste gebruik word. Nee. Dis seker die woord wat die maklikste gebruik kan word, maar wat die moeilikste is om te hoor. Nee. Soms sê God ook, nee. Nie nou nie. Nie so nie. Nie hier nie. Ek en jy stap vandag hieruit. Een ding wat in jou lewe bly gebeur, is dat God met jou besig is. Dat God met jou praat. Dit is nie altyd maklik om sy woord te gehoorsaam nie. Somtyds kan sy woord 'n mens seermaak, somtyds kan dit jou uitskuif, somtyds, veral as jy jonk is, kan dit jou ongewild maak, somtyds kan dit jou in 'n ongemaklike posisie bring. Maar daar is een ding wat ek jou vandag kan verseker. God gaan ook vandag met jou praat. Verskillende maniere. God gaan ook vandag met jou praat. En eintlik is dit die enigste manier om elke dag te begin. 'n eenvoudige gebed. Here, help my om vandag die stem te hoor. Help my om vandag die stem te hoor. Amen.